Konstabel. Nadag ou boet. Lisensie asseblief. Dis my lisensie. Yes, konstabel. Ou boet. Vervoer jy passasiers? Ons het nie geweet ons mag hier agter in die ou bewind sit nie, man. Ons sal dit nie weer doen nie. Maar ons wou ook nie oneerlik wees nie. Ek het wakskoene aansteen. Weet jy hoe lyk wakskoene van grondpad loop? Sien my so ver hier, so 2 km. Ons tel julle net buiten die dorp op. Hy kon ons regtig maar laat gaan het. Regtig, Gerard? Kon hy? Ek dink jy kon dit maar laat gaan het. Ek wil nie oneerlik wees nie. Hoor jy, moet ek jou Abba? Is jy laf? Hoe mag sy les saamry? Skaam jou. Sy is ouer as jy. Stian. Hierdie is die sakkieste radiokonferensie ooit. Dink so lank aan jou toespraak wanneer jy en Danny hierdie prys gewen het vir die beste ontbytprogram van die jaar. Sorry, jy gaan jammer wees. Gerard, vat my baadjie. Nou nie sukkie feminist wees nie, kom dat ek jou dra toe. Ek is nie 'n feminist nie. Ek het net my trots. Pride comes before the fall. Sien, ek is bang as jy my dra, gooi Gerard se trots my af en dan is ek 2 rides kwyt. Kom! Ja, ons kom! Study, fight, and sit, the biggie harder is like a tune in a scores for my soul. Love the lace of a thought to be drawless and stop it by the solid nobody within. But this is no fight, they have the fight. Taking the guitars and things be in my. This is small, that lovely song is alone. A spark of nobody within. Yali, but there's no sound of nobody within. Maak jou reg, dis ek en jy vanavond. My hart skree, skree, skree vir jou. Smoor verlief, is ek genoem. Maar wat gaan nou voor? Het lijkt zo ongeluk. Is een padblokkade? Allemaal blij stil. Ons kan net soveel huis toe gaan, man. Hoe laat is dit nou al? Niemand gaan huis toe nie, ons is nie lafaarde nie. Lafaards. Dankie, Celeste. Miskien trek ons nie af nie. Die Obi-Wan is nie gelisensieer om passasiers te dra nie. Wat? Dit beteken ons is allemaal kriminele. Romeine 13. Stian! Excuse, ek het vergeet. Dis ons. Soos die program klaar is, vyf ek daar af en dan druk ek die. Nee, wacht. Wat is dit nou weer eerste? Het is warm. Kijk, ek sal lang over by my stepkant vir die dag. Hier is ons 2 km nie. So Stian die doodgemaak het om te draan ons ek mal doen. Wanneer jy soms of jy die regte besluit geneem het? Met betrekking tot?
Jy weet, om jou omstrede loopbaan as radioster in die groot stad te verruil vir Noupad FM, 'n klein dorpie met nou paadjies. Omstrede. Wat beteken omstrede? Wees nou ernstig. Nee, wat? Ek het gehoor die meisjes in die platteland is mooier, want die lug is so skoon. En? Is jy spyt? Nee. Tannie. Is jy spyt? Waaroor? Dat jy nie stad toe gevlug het om 'n omstrede loopbaan te begin as radio-omroeper in die groot stad, toe ek hier aankom. Nee, wat? Jy is okay. Net okay. Dit is onmoontlik. Pretoria was lekker, maar my image en my loopbaan was so vol dat my lewe was leeg. By the way, ek hou van al die omstrede omroepers by Noupad FM. Sê baie as jy vandag nog van Stean. Ag, vir nou is ek content. Ek meen, miskien eendag gaan neem ek weer die leisels op en ek doen dinge soos wat die groot radiostasies te doen. En jy? Ek is maar waar ek is. Probeer om nie te veel daaroor te dink nie. Jela. Stean sê hulle het die lop gekry. Hulle was op pad om ons te kom oplaai, maar verdwaal hulle weer. Soms moet Anna loop. Nou, dit kom. Lekker so vleispastuitjies, wat ek nog ooit gegeet het. Is so lekker. Hallo, Sian. Hallo, Sandra. Naand julle, het julle so bietjie verdwaal? Wel, ons is bly julle is eindelik hier. En hier is 'n skouerkoortjie en 'n geskenkpakkie. Sê gou vir my, hoe laat begin julle ontbytprogram? Dis 'n grap, Stefan. Dis Stean. Ja, ja, ons hoop julle gaan 'n heerlike konferensie hê. jy luister na Noupad FM. Ek is Magda van Biljoen en dit is nou tyd vir die nuus om 9. Noord-Korea dreig weer met militêre oefeninge. NASA begin die ruimtereisigers oplei as toergidse en die petrolprys word weer Woensdag met 42 sent verhoog. Dit is dan die nuus hooftrekke om 9. Ek is Magda van Biljoen vir Noupad FM. Nou sweet ek meer as 'n Doberman Pinscher voor 'n verwarmer. Dien jy jou brood? Ek kan nie glo dit 'n prys gewen nie. Well done, Danny en Katrien. Ek het vir julle gesê, julle tweeetjies gaan 'n wenspan maak. Ons is baie trots op julle. Miskien moet ons net 'n bietjie inloer by Noupad FM. Ek glo in Timmy nie. As sy net oor haar vrees kom, gaan sy okay wees. I mean, as ek Katrien kon leer, kan ek enige iemand leer. Ag toe. Hoorie, maar dan sê die trofee mos eintlik jou nou, Gerard. Dankie vir jou harde werk. Ja, dan dankie. Ek was seker hierdie is Noupad FM se ontvangsarea. Dis mors dood. Gerard!
Bel onmiddellik vir Timmy. Ja, okay, wel. Vat my foon, ek het dit gelaai by die konferensie. Gaan direk na voicemail toe. Wag, ek hoor iets. Welkom terug. Ek vra om verskoning vir daardie tegniese uitdagingkie. Jy luister na Noupad FM en jy kuier saam met Magda van Biljoen. Is dit nie die tannie van Willie Wally nie? Sit harder. Bel gerus in. Ek help graag. Tannie, gee jou foon. Dit lei. Ons het 'n inbeller op lyn 3. Nogal. Magda hier, hoe kan ek help? Hi, Magda. Ek is Sandra. Ek wil net hoor, mag meisies ouens uitvra of moet hulle eerder op die rak sit en wag? Sandra, daai probleem is so oud soos die berge self. Maar soos Shakespeare eens gesê het, it is better to have loved and lost than to have never loved at all. Soos ek vir Letty gesê het, seize the day. Baie dankie team, Martha. Ek sal so maak. Tot ziens. Hierdie is nou nie 'n geestelike liedjie nie, maar ek voel dit is van pas op Sandra se probleem. Hier is Karen Zoid en François van Kouk. Toe vind ek jou. Jou gunsteling radiostasie. Noupad FM. Voor die hane kraai en my kop laat vang, gaan my wekker af in die eerste geluid. Is bekende stemme wat praat op die draadloos eks, ingeskakel by Noupad FM. Ek sla die vat en sit een bykie harder, is lekker tunes in die skos van my siel. Laat die mense wat praat op die draadloos eks, stap die pad saam met.